Goeiemore. Ja, hier is weer skokkel by Inspireer. Dankie dat jy saam met ons tyd spandeer. Dit is lekker om saam met jou hier te wees. Soos jy seker reeds weet, ons tema vir die week is liefde is gehoorsaamheid of gehoorsaamheid is liefde, veral wanneer dit by Christus kom. En uh, ek lees graag saam met jou vandag daarso uit Johannes 13 vers 34. Jesus sê aan die woord, hy sê ek gee julle 'n nuwe opdrag. Hy sê julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Net so moet julle mekaar lief hê. Hierdie is beautiful. Dit klink baie mooi, maar dis 'n ontsettende vers hierdie. Christus sê soos ek julle liefhet. Sy liefde het hom gedryf tot wat? Tot sy kruisdood. Sy liefde het hom gedryf tot die plek waar hy sy lewe neerge lê het. En ek dink is in 1 Johannes wat Jesus sê, hy sê hieraan sal mense weet dat hulle my disippels is wanneer hulle mekaar liefhet. En dan sê hy, hy sê mense wat mekaar liefhet sal hulle lewens neerlê vir hulle broers en susters. Dit is amazing. Hy sê ek en jy moet sy liefde naboots. En dit dis iets wat mooi klink. Dit klink poeties. O, ek het lief soos Jesus lief het, maar wanneer ek liefhet soos Christus, dan is dit sacrifice. Dit is moeilik, dit seer. Dit is soms huil, dit is moeilik. Maar dit is altyd die moeite werd. En dit is wat ek en jy van hom ontvang het. Sy liefde was opoffering. Sy liefde was iets wat gesê het maar dit kos my alles. En dan sê Jesus sê ons moet lief hê soos hy. Hy sê nie amper nie. Hy sê nie dikkie soos ek net. Nou, hy sê jy moet lief hê soos ek lief gehad het. En dit challenge my vandag en ek hoop dit ehm ek hoop dit um, ek hoop challenge jou ook, maar Jesus sê hoe ek en jy ander mense liefhet, is dieselfde liefde wat hy vir my en vir jou het. So ek wil vir jou sê ons ontvang dit en ons gee dit net so uit. Maar wanneer ek na die mense om my kyk, beleef ek hulle, sien ek hulle met dieselfde liefde wat Christus my mee gesien het. Wanneer iemand na my toe aangestap kom, wat beleef ek? Beleef ek dat dit iemand is wat ek liefhet of is ek soos die wêreld besig om mense te oordeel? Is die ou met die tatoos en die goed in sy ore nou vir my iemand vreemd of is dit iemand wat ek liefhet? Daai da is nou my tipe mense. Ek geniet nou mense wat anders is, wat wat anders lyk, like, wat anders klink of wat anders doen. Ek is intriek deur mense, maar ek het mense lief. En ek voel ek kan baie beter doen. Ek voel ek kan baie meer lief hê. En wanneer ons mense liefhet soos wat Christus mense liefhet, dan vergewe ons mense makliker. Ons sien potensiaal in mense raak. Ons beklein nie om net met mense nie. Ons staan mense by en wanneer mense foute maak, dan sê ons man dis oukei. Okay. Soos wat Christus vir my en vir jou sê, man, dit dis oukei. Okay. Kom, ek vergewe. Ons gaan aan. Ons herstel hierdie verhouding. Maar dis wat Jesus van my en jou verwag dat wanneer mense aangestap kom, dat die liefde wat Christus vir my en vir jou het, dat ons daai liefde vir daai mense het, nog voor hulle hulle mond oopmaak. Hulle sê Wanneer mense in 'n vertrek in, instap, hulle sê die eerste 30 sekondes besluit 'n mens klaar of nie van iemand gaan hou of nie. Net hoe hulle lyk, like, wat hulle sê, hoe hulle ry, uh, hoe hulle oogkontak het met jou en hulle liggaams taal. Jesus sê ek verwag iets anders van jou. Jesus sê dit is die wêreldse maatstaf. Jesus sê wanneer iemand na jou toe aangestap kom, het jy hom lief. En weet jy, hier's die geheim van dit. Wanneer jy iemand liefhet, dan is dit iemand wat jy niks vanhou nie. En ek het hierdie eendag by 'n een mentor geleer. Wanneer ek ietsie kleins begin raak sien en dink maar Ek hou van hierdie een aspek van hierdie persoon. Skielik begin daardie ander dinge opdaai. Skielik begin daar meer en meer goed ontwikkel. En dan kom jy agter maar ek hou eintlik van jou humor. En weet jy, ek hou eintlik van die manier hoe jy aantrek en die manier hoe jy lag en kort voor lank kom ons agter liefde wen. Liefde oorwin alles, sê die Bybel vir my en vir jou. So as ons 'n verskil wil maak in die wêreld, kom ons hou op om mense te oordeel op dit wat ons sien, hoor, hoe mense lyk en op mense se foute. Ek weet nie van jou en ek het ontsettend baie. Dankie tog. Deëre oordiening op my op my foute en net my lief meer as enigiets anders. Maar kom ek en jy die het dieselfde ingesteldheid as Christus. Ons het lief soos wat hy het en ons sien mense raak soos dat hy mense raak sien. Iemand wie Christus voorgesterf het. Kom ons bid saam. Here, ons eer en ons wil vir u sê dankie weer eens Here dat u ons eerste lief gehad het. Dankie dat ons in staat is om lief te hê as gevolg van u liefde wat ons ontvang het. En Here, dankie dat u dit vir ons kom gee. Dit wat ons net kan verdien nie, dis te veel, dis te groot, tog het u gesê hierso. Vader, Here, dankie dat U God is van g. En dankie dat ons U liefde net so kan ontvang. Mag ons ingesteldheid wees, Here, dat ons daai liefde gaan uitdeel. Here, U liefde word nooit klaar nie, dit raak nooit op nie, dit droog nooit op nie, dit is elke dag vars en nuut, dit raak nie minder nie. Mag ons gaan en dit gaan uitdeel met die wete ons kan nooit genoeg van dit uitgee nie. Mag ons nie mense oordeel nie, maar mag ons ingesteldheid wees, Here. Hierdie is 'n skepsel van Christus. Hierdie is iemand wat deur U ontsettend liefhet. Hierdie is iemand wat Christus voor gesterf het en maak ons mense met 'n nuwe radikale liefde lief hê soos wat Hy ons lief het. Ons eer dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam ons tyd gespandeer. Ek sien uit om môre weer saam met jou te kuier, selfde plek, selfde tyd. Ek sien jou dan.